Dag sê boere, ons praat vandag weer oor voeding. En ons weet dat gras eintlik al die bestanddele het. En nou saam met my is Johan Mouton, voedingskundige. Welkom Johan Mouton. Ek wil graag weet, gras, ons boer eintlik met gras, hoekom moet ons nou byvoeding gee? Dok Fafa, ja, ons streef versnelde produksie na met die ekonomie wat ons druk en ons wil kalf van elke koe elke jaar hê. Dit is wel so dat ons veiding om iets van alles in het, maar uit 'n voedingsoogpunt probeer ons dan om die tekorte aan te vul en die balans reg te maak. Die mees belangrike deel is egter om in fase met jou hulpbron te boer vir suksesvolle veeproduksie. Johan, jy praat van hierdie fases. Verduidelik 'n bietjie meer. Ek gaan sommer 'n voorbeeld gebruik, Dok Fafa. Tradisioneel vir al die somersaai gebiede het Februarie maand gewoonlik 'n lamseisoen. Van die boere het gesê maar hulle doen nie die ekonomies die beste hierson nie. So ons het na al die somme gemaak as die Februarie maand lamseisoen na April maand toe geskuif, dat ons nader aan die tyd beskikbaar is om onder die oesreste gereed is. Ons het ons voer en veearts en rekening omtrent met 14% afbestuur en ons netto inkomste met 8% opgestoot. So dis as die veiding op sy beste is om ons maksimum produksie daar uit te haal. Vertel ons bietjie van die kritiese drywers as dit by voeding kom. Dok Fafa, die kritiese drywer lê nie in 'n botteltjie of in 'n sak voer nie. Dit beteken vir my ons roemendiere moet 365 dae van die jaar volbek kos op die plaas hê. Onthou as ons net 10% te min kos op die plaas het, is dit die hele kudde wat ondervoed word, nie net 10% van die diere nie. So genoegsame rievoer vir die hele kudde vir die hele jaar is die eerste belangrikste plek waar jy begin. Eintlik boer ons met voeding, sit dit om in vleis, in wol, in velle en melk. Dankie Johan vir hierdie waardevolle raad. Boere, voeding is waar die geld lê. Kyk mooi na julle diere. Lekker boer.